In die begin van emfiseem, dan kry jy hierdie suurstofmasjien, dit is jou permanente suurstofmasjien, maar pas op die stadium is hy 24 ure dag op hom. Party mense begin initieel, begin hulle net in die aande om te gebruik, maar hy is nou permanent op die suurstof. Jy moet altyd gedistilleerde water in hierdie botteltjie hê, so jy moet 'n bietjie water kook, dan laat jy dit koel word en jy sit dit in. Gewoonlik mense in die beginfase van emfiseem sit hom op nommer 2. Dis nie so baie suurstof toevoer nie, maar my pa sê op die stadium waar hy omtrent op so 4.5 is. En as hy regtig in asemhaling is, dan moet jy om 'n skema sit na 5 toe sodat hy net weer kan asem skep. Hierdie bottel het baie mense vir ingeval krag afgaan dat jy hierdie silinder net as 'n backup om vir jou suurstof te gee, so jy moet 'n kompetisie draai en dan gaan hy aan en kan draai. Hy hou omtrent vir hoe lank vaar? So 4 ure, so jy maar hoop die krag gaan aan binne 4 ure. Anders moet jy vir jouself stoeoutjie aanskaf. Wat jy dan self moet koop, dit word nie deur medies gedek of enigiets nie. En jy kan hom sit tot op 'n nommer 3 is die hoogste wat hy kan gaan, maar pas eintlik op 'n 4, so dis nie genoeg nie. Maar dit is voldoende om daarmee vir hom suurstof te gee. Nou en dit hou ook omtrent so ek wil sê so 3 ure en dan moet jy hierdie enetjie inplug vir 'n ekstra 2 ure omtrent. Daai is dan al my posse medikasie waarop ek ook op is. Dit is alles van pompies tot pille tot neussproei en alles wat hy nodig het. So dit is behoorlike hospitaaltjie op sy eie hierso.